rus. Rus en stilte, iets waarvoor so baie mense bereid is om baie geld voor te betalen. In die groot stede is daar tot kamers wat gehuur kan word per uur, waar mense net rus en stilte kan hê. Baie reëls in hierdie plek, geen besoekers, geen internet, geen geraas nie. Selfs by lughawe is daar hokkies waar jy stilte en rus kan kry as jy wil stilte hê. Ons het vandag hierso by die klein vetrivier, heerlik stil en rustig. Maar ware rus kom met 'n prys. Die fundies van vandag wil vir ons probeer leer dat ons is die meesters van die bewerkstelliging van ons eie rus. Maar as daar nie ware rus in Christus is nie, gaan selfs 'n rustige plek soos hierdie nie ware rus kan bring. En hierdie week kyk ons na 'n figuur in die Bybel wat bekend staan as 'n man so na aan God se hart. En ons gaan kyk hoe hy ontdek het wat die koste is vir ware rus. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Hi, weer welkom by SSL Sabbatskoolles waar ons die weeklikse lesies bespreek. Ons is hierdie week al by les 4 vir 17 tot 23 Julie en die opskrif is die prys wat ons vir rus betaal. Ons geheueteks vind ons hierdie week in Psalm 51 en vers 12. Dit lees soos volg: Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Psalm 51 vers 12, ek lees weer. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Psalm 51 vers 12. Ons sê baie welkom aan leraar Craig Baxter, wat weer saam met ons die lesie studeer en bespreek. Baie dankie dat leraar weer bereid is om saam met ons die lesie op te neem. David, dankie vir die voorreg om hierso te wees. Dit is baie lekker. Dankie vir die uitnodiging. Dit is 'n groot plesier. So, leraar, ons kyk na die prys wat ons vir rus betaal en Sondag vir 18 Julie is, hoe ek baie keer voel, moeg en mat. Leraar, leer ons. Ons moet open met gebed. Ekskuus, leraar, open vir ons met gebed. Onse Vader, Here, baie dankie dat ons so in die natuur hierso kan wees. Here, dankie dat ware rus kom van waarheid en nie die leens wat ons onsself vertel nie. Here, lei vir ons. Praat met elkeen wat hierdie video kyk, sodat ons kan leer wat is rus. Ons is so moeg van al die dinge wat aangaan. Lei vir ons in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie, leraar. So, in ons les moeg en mat, ek wil net effens weer uitbrei wat ek nou in die preek gesê het. Waarheid gaan vir my rus bring. Wanneer ek nie waarheid het nie, wanneer ek hierdie dinge begeer wat ek sien, soos wat David gesien het, en het sê dit so mooi in die begin van die lesie, so het sê, op 'n soel lente aand dwaal koning David rusteloos op die dalk balkon van sy paleis rond. Hy was veronderstel om by sy troepe aan die ander kant van die Jordaan te wees. Hy moes hulle aanvoer sodat die volk van God by die Ammonite kon verslaan, om op plaas vrede in die koninkryk herstel, maar hy het versuim om dit te doen. En ons eerste vraag daar is, die feit dat koning David nie was waar God hom wou hê nie, het hom kwesbaar vir die versoeking gemaak. Lees die verhaal van 2 Samuel 11 vers 1 tot 5. Wat precies het gebeur en wat 'n groot sonde het David gedoen? So ons weet baie goed wat daar gebeur het. Is ou David het 'n bietjie by sy balkon afgekyk. Hy was 'n bietjie verveeld, jy weet. In die Engels sê ons dit, idleness is the devil's playground. En hy was verveeld en hy loop hier op en af. Wat kan ek nou doen? Ek's nie daar op die veld nie. O,
hier is iets voor mij om te doen. Oké? En, en ons weet hoe hij geval het en sy mag gebruik het om te kry wat hij wou hê. Nou, dit is baie oplettend wat Ellen White sê hierso. Nou sy het van kinders gepraat, maar laat ek eers oor ons praat. Ons moet ons besig hou, anders te gaan die vijand ietsie uitsoek vir ons om te doen. Hy gaan een plan maak, laat hierdie twee dinge by mekaar kom, laat daar een explosion, ontploffing, ja, wat ook al gaan wees. En Ellen White sê van kinders, nee, hou jou kinders besig, zodat hulle amper in die bed val van moegheid. Dan gaan sekere sondes, as jy daai stuk kan gaan vind, dan gaan jy sien wat se sondes, skryf sy oor, wat baie vir die kind gaan help in die res van hulle lewe. So ons moet ons besig hou met die dinge van die Here. They also have a saying in English, ek is seker dis in Afrikaans ook, busy people get the work done. Jy weet, jy vra die besige persoon in die kerk, sal jy die extra ding vir my doen? Ja, hulle sal het doen. En hulle maak een gaaikie in hulle leven en hulle doen die ding. Laat ons dinge aanvat. Ja, dit maak sê, ons moet nou tyd vind in die. Maar laat ons tyd maak vir dit. Een ding wat ek opgelet het in die tweede paragraaf na die eerste vraag is, het sê hy so, as koning het hy nie genoeg gehad om al die reels te volg wat vir die ander mense gegeld het nie. Ok? So, essentially, David het gedink dat die reels tel nie eindelijk vir hom nie. Ok? Amper asof hy bokant die reels is. Maar ons is nie bokant die reels nie. Laat ons luister wat die Heilige Gees van sê. En die tweede vraag vir die dag, lees 2 Samuel 11, 6 tot 27. Hoe het David sy sonde probeer toesmeer? Ok? David het sy, wat moet ek sê, David of David? David. Het sy posisie gebruik, ok, om ontslaa te raak van Uriah. En hoeveel keer, ek is al hoe lang in hierdie maatskapie, jy as 'n jong luid, die gaan nie vir my sê nie, ek is die baas hier rond, ek gaan vir jou. So, ja, ons moet elke lewe aspek van ons lewe, moet ons oorkyk en vir die Here vra, Here, help my om 'n lig vir u te wees. Die vraag op die einde van die dag is, dit is moeilik om te glo dat David vir die Here so ryklik geseën het, so laag kon daal. Watter les leer mens hieruit, ongeag jou amp of stand in die kerk? Wat ek persoonlik hier uitgeleer het is, ek het dit vandag geleer. Ok, ek moet stop voor die probleem erger raak. Jy weet, en dis wat ek basis te sê het. Ek weet nie of jy Bybel volg of ja, hulle sê soos wat leraar nou gelees het, dit is moeilik om te glo dat David, vir wie die Here so ryklik gesien het, so laag kon daal. Hier sien hy hierdie prachtige vrou. Hy het 'n vrou. Hy het vrouens. Hier sien hy hierdie ander man se vrou. Hy vind uit wie sy is. Haar man beklei vir hom op die oorlog. Hy is bezig om sy leven in gevaar te sit. Hy vat die vrou uit gemeenskap en daar, hy maak haar swanger, hy wil uitgevang word nie. Hy laat haal om daar so, hy sê, gaan bly by jou vrou. En wat sy goeie man is Uria nie? My broers veg in die oorlog, hoe kan ek my vrou gaan slaap? Hy maak hom dronk, dit werk nog steeds nie. So, ja, en dan wonder mens, ja, hoe kon David so laag gedaal het? Dit is nogal, in die Bybel praat van nou kry ek nie die precieze bewoording nie, maar die groot mystery of sin. Hoe kom nie mense hierdie goed is? Jy weet, vir alle man soos David, is kies vir my Engels daar so. Kom ons gaan na maandag toe, vir 19 juli die wekroep. So, David het nou hierdie daad gepleeg, hy het overspel gepleeg, ons weet nie of hy het teen haar sin gedoen het nie, hoeveel sy gehad het nie, hy het bedrog gepleeg,
Hy het moord gepleeg om sy verkeerde dade toe te smeer. En hy het vergeet daarvan wil het my voorkom. Maar toe kom die profeet Nathan na hom toe. En dis interessant hoe die profeet Nathan kies om hierdie koning te benader. Kyk, koning David en die profeet Nathan het mekaar goed en lang geken. Nathan, die profeet, kon enig tyd na hom toe gaan. Hy sou hom altyd, Nathan, kom sit by my, kom praat. Kyk 'n bietjie. Hulle vra hy, so ons moet lees vers 1 tot vers 14 van 2 Samuel, hoofstuk 12. Ek wil dit graag vinnig lees. Daarop het die Here Nathan na David gestuur. Toe hy by hom inkom, sê hy vir hom, daar was twee manne in 'n sekere stad. Die een was ryk en die ander arm. Die ryk het 'n groot menigte kleinvee en beeste gehad, maar die arme het glad niks gehad nie. Behalwe een klein ooilammetjie wat hy gekoop en in die lewe gehou het, en wat by hom en saam met sy kinders groot geword het, dit het van sy stukkie brood geëet en sy beker uit sy beker gedrink en in sy skoot geslaap, en dit was vir hom soos 'n dogter. En toe daar besoek kom by die ryk man, het hy ontsien om van sy klein vee of beeste te neem om vir die reisiger wat by hom gekom het iets te berei. Daarop het hy die ooilam van die arme man geneem en het berei vir die man wat by hom gekom het. En David het baie kwaad geword vir die man en aan Nathan gesê, so waar is die Here leef, die man wat dit gedoen het moet sterwe. Nou, as ek net eers hierso kan stop. Natuurlik David besef nou nie dat Nathan praat eintlik van hom nie, né? En hier het hy nou 'n doodsvonnis oor homself gespreek. Die man wat so ietsie doen, hoe sê hy dit? Hy sê, en David het baie kwaad geword vir die man en aan Nathan gesê, so waar as die Here leef, die man wat dit gedoen het, moet sterwe. Nou, interessant hoe Nathan dit gebruik het. Rarige boodskapper van die Here, hy ken David se agtergrond. Hy weet David was self 'n skaapwagter geweest. David het self bere en wolwe geveg en hulle uit die kake uitgehaal om hulle lewetjies te red. Hy is so lief vir hierdie skape, hy kan hom vereenselwig met hierdie verhaal, en sy hart breek toe hy hoor wat met hierdie arme man gebeur, want hierdie dier is vir hom soos 'n dogter, soos 'n kind. En daarso sê David baie kwaad, so waar is die Here leef, die man wat dit gedoen het, moet sterwe. Maar min het hy geweet, o, Nathan is 'n baie slim man, en dit is baie, min ek moet dit sê, wat mense die gawe het, om iets wat iemand verkeerd gedoen het, uit te wys op 'n positiewe manier. Bitter min mense besit daai gawe. Die beste wat ons kan doen, as ons sien iemand doen iets verkeerd, bid vir daai persoon, dat die Here iemand sal stuur wat reg met daai persoon kan werk. As ek nie die gawe het nie, moet ek vir daai persoon bid. Ek lees verder. Hy sê verder, en die ooilam moet hy viervoudig teruggee, omdat hy daar die ding gedoen het en geen ontferming geken het nie. Toe sê Nathan vir David, u is die man. En natuurlik het alles vir hom helder geword. En hy het gesien en besef, dit is ek. Hy probeer die redenasie sy dade goed te keer en te sê, maar ek is die koning. Hy veg vir my, ek is oor hom aangestel, ek kan maar sy vrou vat, wat hy ook al geredeneer het, en ons doen dit baie met ons eie sondes, waar ons het probeer reg redeneer, ach, dit is nie so erg nie. Ach, die Here sal my ons maar weer vergewe, maar het is so gevaarlik. Het is so gevaarlik, want wat interessant is, is David sy reaksie. Want hy sê hier so vers 13, en ek wil het graag verder lees tot ons daar kom. Toe sê Nathan vir David, u is die man, so sê die Here, die God van Israel, ek het jou as koning gesal voor Israel, en ek het jou gered uit die hand van Saul, en ek het jou die huis van jou Heer aan jou gegee. En dan sê dit alles wat die Here vir hom gedoen het. Waarom het jy die woord van die Here verag, deur te doen wat verkeerd is in sy oë? Oraai die Hetiet het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, nadat jy hom deur die swaard van die kinder van Ammon vermoor het. So sê die Here, namelijk nou by Dawid se respons kom, in vers 13, en David sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. Interessant, hy het nie gesê, ek het gesondig teen Uria, Batseba nie, ek het gesondig teen die Here. Want soos ek en die Here nou, bietjie vroeger nou gepraat het vandag, die ultimate sonde is teen die Here, en hy was
Hij was als heerser, als leier, als lucht van die volk gesteld daarso. Als niet het koning, maar ook een geestelijke leier. Want het is interessant wat sê dit verder hierso. Sê so vers 14, maar omdat u die vijanden van die Heere deur hierdie saak aanleiding gegee het om grootlik te laster, sal die kind wat vir u gebore is ook sekerlik sterwe. So sy voorbeeld het gemaak dat die naam van God skade lei. En hy het besef, ek het teen God gesondig. Nou sê die lesie vir ons hierso hieronder, waar het een aanhaling maak uit patriarch en profete, die profeet se terechtwijsing het David diep geroer. Sy geweet het om aangekla. Excuse, hy besef die omvang van sy sonde. Sy binneste is die koning boetvaardig en sê toe met bewerige stem, ek het teen die Heere gesondig. Al die onrecht wat een mens ander aandoen, strek verder as net seergemaakte partijen. Dit raak die Heere. David het een verskrikkelijke ding aangevang en het teen Uria en Bathsheba gesondig, een sonde waarvan hy pijnlijk bewus was. Sy sonde teen die Heere, die was echter oneindig groot. Die gevolge daarvan teen die heidene vir wie hulle lig moes gewees het, gaan hulle dit gebruik om te laster. Leraar, iets wat leraar wil bijvoeg, maandag voor die leraar dinsdag gegaan vir ons? Met die eerste vraag, oor, hoe sê dit in Afrikaans, hoekom denk jy besluit Nathan om hier die story te vertel in plaas daarvan om die bil by die hoing te pak, dadelijk Davidse sonde te ontbloot. Wat ek hier so geskryf het is, een persoon sal regtigheid wil uitvoeg, maar die ding is, ons wil graag regtigheid uitvoeg op een ander. So, ons oordeel ander mense op wat hulle doen, maar op onszelf, ons oordeel onszelf op ons intentie. Yes. I read this, ja, dit het my gestaan, ek moet het eindelijk weer kry, laat, maar ek dink ek het om recht gekwoteer. Ons oordeel ander op wie hulle is, maar ons oordeel onszelf op ons intention. Die ander ding, nee, ek dink ek het genoeg vir maandag gesê. Amen, baie, baie dankie, Lera. Ja, dan, asseblief vir dinsdag, dankie. Right, so dinsdag, vergewe en vergete, en het sê hier so, in die middel van die eerste paragraaf, toch gee Nathan om dadelijk die versekering, die Heere het jou sonde vergewe. En dit was so mooi vir my. Jy weet, as ons kind iets verkeerd doen, ons kan onmiddellik vir hulle sê, my kind, ek vergewe jou, die Heere vergewe jou, maar hoe kan ons dit anders doen, of whatever. So dit sê, die Heere het jou sonde vergewe, en dat hy nie sal sterwe nie. Daar is dus geen wachtperiode in die Heerese vergifnis nie. Ek weet in my eie kop, baie daar dan denk ek, ek wil, ek is nou een sleg vir vandag, maar weer morgen is ek al vooruit in die Heerese oor. Ok, weet nie hoekom ek sikke stupid goed denk. Dit is menslik, geloof ek. En, sê verder David, hoef nie echtheid van sy jammer te bewys voordat die Heere vergifnis aan hom skenk nie. Nog een ding wat ek graag doen is, dan loop ek rond met een lang gesig oor wat ek aangejaag het, en ja, ek, dis reg om sleg te voel, ek weet nie wat sy recht Afrikaanse woord, dis reg om sleg te voel, maar ek kan nie my sonde afbetaal om so rond te loop vir hoe lang kan nie. Jy weet in Hebreus 4 vers die einde, kan ek jou vraag, as jy nie omgee, Hebreus 4, die laaste vers, dis die, we can come so boldly to the throne of grace. Hebreus 4, vers die laaste vers. Laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die rechte tyd gehelp te word. Hierdie is eindelijk baie van pas in hierdie les, want Hebreus 4, vrymoedigheid, ja, praat van die rus, yes, dat ons nie die rus van die Heere kan ingaan nie. Ja. Okay? As ons opgehoorsaam is, ja. Ek kan nie arrogant na die Heere toe kom nie, maar ek kan vrymoedig, ek kan boldly, Heere, ek is jammer,
help mij om vinnig op die rechte pad te komen. Laat ik jou werk kan weer doen. Laat ik kan aangaan, laat ons kan huis toe gaan. Uit die ellende uit. Pas baie goed ek. Ja, so, nou die eerste vraag daar vir die dag is, wat betekent dit dat die Heere David sy sonde vergewe het? Is dit met ander woorde soos die wit brood waarop iemand geskryf het en toe dadelijk afgevees en nou is dit silver skoon, sorry, wit bord, seker. Mm. Ja, beteken dit dat allemaal bloot net van die sonde vergeet en dood lyk is met die lewe aangaan? Lees 2 Samuel 12 terwyl jy hierdie vraagstuk bepeins, 2 Samuel 12 10 tot 23. Okay. Die feite is, dames en here, nagevolge loop aan. Okay. Ons is vergewe, eendag wanneer ons in die hemel gaan kom, gaan die Here van ons sê, jy het ja A aangevang. En omdat jy A aangevang het, het B, C en D gebeur op een verkeerde richting. So, nagevolge gebeur. En ons is vergewe. Ons gaan nie die einde daarvan kry in die hemel om te sien wat het die Here vir ons gedoen. Jy weet, ek het vroeger vir David gesê, die Here Jesus het een mens geword, hy is een mens, okay? Maar wat hy gedoen het is amper onmenselijk. Ek kry dit omtrent nie reg om soos hy op te tree nie, maar sal ons weer probeer. Dit is moontlik, hy het vir ons gewys, met die verhouding met die Vader, is dit moontlik. Amen. Amen. Maar het lyk so ver weg, ons val so baie. En so, ons moet in verhouding bly, ons moet terug in verhouding klim, nie daar pruim oor ons ding, klim terug in die verhouding, en gaan aan, en luister, lees weer, wat het die Here vir ons gedoen? Tweede vraag, wat meen David benodig hy? Waarna smag hy? Lees Psalm 51 vers 1 tot 6. Wat ek hier uitgekry het is, hy wil verandering hê in homself. Okay? Baie kere ons doen dieselfde sonde oor en oor, Here, dis al die 9 miljoenste keer wat ek nou belei hierdie sonde en ek kom hier reg en voel ek gaan eindelijk meer af en af en af. Okay, laat ons aanhou, smeek en bid, dat die Heere ons gaan help. Kan ek hy Psalm lees, 51 yep. Vers 1 tot? Yes, 6. 1 tot 6, dit sê, yep. Vir die muziekleier Psalm van David, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Bathsheba ingegaan het. Wees my genadig, o God, na die goedertierenheid, na die goedertierenheid. Delg my oortredinge uit, na die grootheid van die barmhartigheid. Wees my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortreding en my sonde is altyd deur voor u. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. So hy daar betuiging en erkenning gemaak vir sy sonde. Definitief, definitief. Wat ek nog hierby uitgekry het is, ek het onlangs gehoor, ek vergeet wie dit doen, waar ek hierdie conversation gehad het, dat ons hoef nie ons sonde te bely nie, omdat die Here ons vergewe het by die kruis, so gaan maar aan. Aha. Nee, kerels. Deur te bely is om te admit. Yes. Ook aan jouself. Jy weet, die alkoholist kan nie regkom totdat hy admit nie. Hy moet sê, ek is alkoholist. Hy moet herken jou. Here, ek het alweer sulke nonsens aangejaag, dat ons vir ons self sê, ek het het aangejaag, vergewe my, ek weet, u het het reeds vir my vergewe op die kruis, vergewe my asseblief, help my om het nie weer aan te vang nie. Amen. So, ja, laaste vraag van die dag, ek wil so graag meer hier sê, maar, ja, God is bereid om David te vergewe, wat er hoop, is daar vir jou en vir my. Ok? Vir my, wat ek hier neergeskryf het is,
vir my, ek weet nie van u nie, die area waar ek moet concentreer, is om te verstaan hoe wat die Heere vir my gedoen het, beter aan mense te verduidelik. Ek moet het aan mekaar oefen en gaan lees en verstaan, wat het Jesus vir my gedoen? Jy weet, ek het een keer die voorbeeld gegeen. As ons sonde is het soos een baba wat sy neppie nou gemors het. Die Heere vat jou, hy tel jou op, hy sit jou op die plek waar hy jou gaan skoonmaak, hy vee al die gemors af, hy kiel jou bykie op jou maag, hy sit die baba poeier op, ok, en die baba is mos nou weer reg, en die baba lag so, en hy sit die neppie op die kind, en hy sit die kind op sy voete, en hy sê, daar so, gaan hardloop weer, en die kind voel so, gemakkeliker, yes, en beter, happy, ja. En nie meer skuldig oor die slechte neppie in die reek, nou die Heere mag nog altyd die neppie gaan verwyder, ok, die neppie is nog daar. Het die prijs gekos. Maar, die kind het daar uitgehardloop en het seker al van die neppie vergeet. Sjo. Ja. Dankie, Lera. Dit is een baie goeie analogie gewees. Yes. Dankie. Woensdag 21 juli, herskep van binnen. En hulle vraag ons moet bykie kyk na Psalm 51 vers 7 tot 12. Ek het nou tot by vers 6 gelees. Kom ons les 7 tot 12. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Kyk, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste, en in verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hysop, dat ek kan rein wees, was my, dat ek witter kan wees as sneeuw. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg u aangesig vir my sondes, en delg uit al my ongeregtighede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee op niet in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van die aangesig nie, en neem die Heilige Gees nie van my af weg nie. Ek lees tot by vers 12, ek het nou 13 ook gelees, maar ek dink 13 pas baie, baie goed in hierdie gedeelte, herskep van binne. So, David het sy sonde bely, maar nou pleit hy vir ietsie. En wat hy van God afpleit is weer een herstel van die verhouding wat hy met God gehad het, die verhouding wat hy ken. Want hy het nou gesit met 'n skuldige hart, en hy het uitgeroep, Here, geef my 'n nuwe rein hart, geef my 'n vaste gees. En is interessant, hier so waar hy sê, vers 10, laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Nou sê die lesie, is hy nie bietjie voor op die waal? Hy het nou net gesondig die verkeerde dinge van, nou vrou, Here, gee toch het vir my dat ek weer gelukkig en vrede kan hê. En dit is nogal 'n moeilike ding, soos wat leraar sê, mens dink, jy moet nou loop so, ek het nou hierdie sonde gedoen, en nou moet ek myself straf, en ek moet nou net nie glimlag nie, en ek moet nou hierdie las dra, waar dit maak mys eindelijk dood. En niemand kan volhou om die last te dra nie, net Jesus kon die last dra. En dit het selfs sy lewe gekos. Maar het is makkeliker gesê as gedaan. Want ons is asof ons aanvaar nie die ten volle vergifnis van Jesus' sonde. Yes. En dit is die ding waarvoor ons moet bid, wat ons moet vra, Here, help my om ten volle te vertrou op u vergifnis. Baie keer moet mens jouself vergewe. Want die mens is baie teleurgesteld in jouself ook. Het nie die Here teleurgesteld, het jouself ook teleurgesteld. Yes, cool. Maar soos die vorige les gesê het, by die eerste gedeelte wat leraar vir ons gelees het, by die Here is daar nie wachtperiode voor jou vergewing. Hy vergewe jou dan, wanneer die vergifnis vra, met oprechte hart. Nee? Baie, baie, baie mooi. Ek wil net daar byvoeg. Ek het nie gesê, ons moet glad nie jammer voel nie. Ja, jy het 'n skuldgevoel nodig. Maar ek moet nie vir daar en daar, yes. En nou kan ek nie werk omdat ek nou so sleg is. Yes, okay. Ek moet uit my ding uit klim. Verstaan. En yes, 100%. Ek stem daarmee saam. So Adam en Eva, toe hulle gesondig het, ons vat na die twee, Adam en Eva en David, hulle altyd gesondig. Men sal miskien sê dat David se sonde groter was, maar alhoewel hulle het meer verantwoordelikheid gehad, want hulle was rein wesens gewees. Maar wat was Adam en Eva's reaksie gewees? Hulle het van God af gevlug.
En wat doen David? Hij komt naar God. Yep. Nee? Dus die teenoorgestelde. Nou vraag hier zo. Hoe komt denk jij, is Davidse verzoek zelfs nadat hy gesondig het, so anders als Adam en Eva hulle sin? Hulle sê ons moet weer kyk na vers 11 en 12. In 11 en 12 lees ons volg, verberg die aangezicht vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede, skep vir my een rein hart oor God en gee op niet in die binnenste van my een vaste geest. David het geweet dat ek homself uit kan hy niks doen. Hy het geweet dat net so makkelijk as wat hy geval het met hierdie sonde wat hy gepleeg het met Bathsheba, kan hy weer val in sonde. Hy het geweet dat hy is nie nou ewigskielik onkwetsbaar of untouchable vir sondes nie. Hy het die Here nodig. Hy het nodig dat die Here 'n skepingsdaad in sy hart. En net die Here kan die skepingsdaad, net die Here is die skepper. En daarom sê hy vir hom, dit so mooi skep. En dit is die woord in Hebreërs bara, wat slegs die skepper kan doen. Yep. Wat om daai rus wat aan hy smag, Here, dat ek weer in vrymoedigheid na u toe kan gaan, soos dan nog lees het in Hebreërs, skep vir my een rein hart, o God, en gee op niet in die binnenste van my een vaste geest, dat ek vast staan, dat ek nie val. Nee. Daai woord bara, is die woord wat gebruik word in Genesis 1, om te skep. Te skaap, en in so, begin het God die hemel en aarde te skaap, ja. Yes, yes. So, met ander woorde, dis nie, is half asof God amper nie jou hart kan met de borsel skoonmaak nie. Hy moet een nieuwe ene skep. Ja. Hy moet het niet maak, want... En slechts hy kan het doen. Want alleen hy is die skepper. Yep. Amen. So met ander woorde, ons kan wen met sonde, en ons kan in geloof voorin toe gaan, en ek hoef nie te dwaal in die skuldgevoel en, yes, en allemaal om my ook slecht te laat praat en op die mense blaf het om jou is, want nou ek is nou sleg. Mm. Baie waar. Hierdie gedeelte waar hy sê, vers 9, ontsondig my met hysop, dat ek kan rein wees, was my, dat ek witter as sneeuw kan wees. Nou, hierdie gebruik van die woord hysop is gebruik in die offersysteem. En al die Israeliete wat het doen gehad het met die tempeldienst, met die offersysteem het geweet hysop, het te doen met die sondoffer, wanneer die mens gesondig het. En dan word daar hierdie hysop dan ook gebruik vir die reiniging proces. Maar David het geweet, dat daai lam het om nie gered nie, maar dit was die skaduwee, die voorbeeld van die lam wat sou kom, die Messias. En dat dit die prys gaan wees vir sy vrede. En daarom kon hy versekerd wees, dat die Here nie dier die skepping nie, maar ook dier hierdie offersysteem, wat die Messias voor uitgewys het, dat hy ware vrede sal kan geniet. Dis 'n vraag hieronder, 'n skuldige gewete is 'n ware las. Dit is so waar. Om dus daarvan bevry te word, bring groot vreugde en blydskap. Het jy dit al ooit ervaar? Wat keer jou? Poetjie, die knaande skuldgevoel jou? Hoe kan vandag se storie jou help om daardie gevoelens af te skud, sodat jy ook 'n skoon gewete kan hê? Is wat leraar wil sê daar? Ja, moenie hang en hang op by skuldgevoelens nie. Hang eerder op wat het Jesus vir ons gedoen op die kruis. Sodat ek kan sê, jy weet, ek sukkel nog om hierdie te verduidelik, en ek wil het beter kry, om het beter te verduidelik, wat het Jesus vir my gedoen, sodat ek het aan ander kan verduidelik. En vir my is dit die konsentrasie area, wat het Jesus vir my gedoen, sodat ek het vir ander kan gee. Dan gaan harte smelt, my hart moet smelt, as ek ophou na my nonsens kyk, en kyk eerder na Jesus en sê, ek wil nie meer hy nonsens doen nie, want wat het hy vir my gedoen? Amen. Ek het opgehou, ek probeer om op te hou rook, en nou leraar Treiser, daai jare nog, het vir my gesê, jy concentreer te veel op jou sonde, op een rook, concentreer op die Here, en die rook sal wegval. En dit is so waar, dit wat leraar nou sê. Leraar, donderdag vir 22 juli. So, Weerkaatsig van Godse licht.
in die openingsparagraaf sê, nadat een mens die verleentheid van een groot flatter oorkom het, en ook die vergifnisproces gegaan het, is dit echt menselijk om daarvan te wil vergeet. Die herinnering aan die aan foute en flatters is soms pijnlijk. Flatters, excuse. Yes. Wat ek hier so wil bijvoeg is, ons moet nie, ons moet ons wijsheid gebruik om ander te help. So ons moet nie probeer vergeet van wat het ek aangejaag het. Onthou wat jy aangejaag het. Onthou hoe dit jou laat voel. En verduidelik vir ander mense. Baie kere as ek na mense toe gaan en daar is een probleem tussen die vrou en die man of wie ook al, dan verduidelik ek nonsens oor myself. Wat het ek aangejaag? Ek sê nie vir die ou nie, jy moet ophou om dit te doen. Ek sê, kerels, ek het dit aangejaag en dit is wat gebeur. En dan as die persoon eerlik is, of sy hart wil uitkom, as ek het so kan sê, uitbraak, dan sê hulle, ja, dis wat ek hier aangejaag het. You know? So, laat ons, David het vroeger gesê, en is so waar, jy weet, wysheid kom uit al die dinge wat jy verkeerd aangejaag het. Wysheid kom nie uit die boek uit nie. So, laat ons aan mense verduidelik, hey kerels, ek het so aangejaag toe ek een kind was. Jy kan jouself al die nonsens spaar, as jy nie. So, is half amper een ding van, doen nie soos ek gedoen het nie, maar doen soos ek sê. Maar moet nie met een rood ding, bijvoorbeeld, of een drink ding in jou hand staan nie, en dit aan mense verduidelik nie. Ons moet bekeerd wees vandaan en sê, ek het daai aangejaag, maar ek is nou al hier. En dit is die, dit is die benefits, wat die voordele, wat ek nou het, omdat ek nie daai nonsens aanjaag meer nie. Kan ek net ook bysê wat my baie belangrik is, ja, mense doen baie wysheid op deur die foute wat jy begaan, maar dit is baie meer wys om eerder te doen op 'n ander ou se foute as op die eie foute. Moenie die foute maak nie. Kyk wat die ander ouens doen en leer op hulle foute. Jy het nie nodig om self daai foute te maak nie, want dit bring net pyn en hartseer en leed. OK, skies. Ja, ek meen as ek jy weet ek was op Sir Duyven gewees en dominee het leraar het daar aangekom en 'n week van gebed aangebied en hy het so gebruik oor hy die drugs gebruik en hoe cool was het. Toe dink ek, nee maar, ek moet ook cool wees, ek moet dit ook doen, jy weet, en dan vergeet ek die punt wat ek hier so wel gemaakt het, maar ons moet ook dink hoe ons met mense praat. Oh yes, moet nie laat het cool klink nie. Ja, baie mense doen dit, maar ek is nou heel van my trolley af, so kom ons gaan aan. Ek wil net uitbring hierdie, die middelste paragraaf was so mooi vir my, van die traditionele kunstvorm van kintsugi, okay, die gesofistikeerde regmaak van die stikkende eetwerk, en ek het al sy kapot gesien wat herstel is, en het lyk fantasties. Prachtig, asof jy moet wees. That's right. Ja. Nou, julle het seker allemaal die story gehoor van die man wat die water dra op die skou is in die twee potte, en die een pot is heel, en die heel pot sê vir die ander pot, man, jy is maar een ou sleg, kyk hoeveel water lek jy, omdat jy stikkende pot is, ok, maar die stikkende pot, het hoeveel blomme op sy kant laat kom, ons is allemaal, we are all crack pots, ons is allemaal stikkende potte, en ons het allemaal iets, wat vir die koninkryk iets kan beteken, dat ons die onwaarhede wat Satan van ons sê, kan uit die pad uit kry en na waarheid toe loop. En dit gaan ons rus gee. So, ek wil net uitbring dat het sê, sal jy omgeef my David, ek weet jy kan baie vinniger as ek blaai, dan sal Psalm 51 vers 16. Nou in die boek sê dit hierso, dan sal ek die oortredes
u wil leer. U weer leer. Ja. U weer leer, excuse. Ja. Wat is die vers wat eindelijk? Ja, kijk, die word vertaald van de Engelse Bijbel af. In de Engelse Bijbel het vers 16 se gedeelte wat sê, laat my tong die gerechtigheid uitjubel. Yes. So daar is een fout, hulle het vers 15 se gedeelte daar aangesit van die Afrikaans. Yes. Wat sê, ek wil die oortreders u weer leer. Waar het vers 16 was, as jy hom vertaal het, tussen iemand die Engelse Bijbel gebruik, yes, is laat my tong die gerechtigheid uitjubel. Maar die Engelse Bijbel sê vers 14, ons weet daar is mos een verskil. Ja. Ja, ja, ja. So, die idee kom beter van my uit, niet dat ons die oortreders u weer wil leer, maar meer hoe kan u dit net weer... Laat my tong u gerechtigheid uitjubel. Dit klink soveel mooier. Baie mooi. Ons moet leer hoe om mense te benader. Ek moet leer hoe om mense beter te benader. Die tweede vraag op die dag is, wat is die verband tussen Psalm 51 en 1 Johannes 1:9? En 1 Johannes 1:9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle onregtigheid te reinig. En dan bring my op die laaste vraag van die dag is, wat is, hoe kan een mens nou reeds leer om die beloftes van 1 Johannes 1:9 toe te pas? Hoe behoort jy te voel nadat jy dit gedoen het met die wete dat die belofte ook op jou van toepassing is. En my antwoord hierso was, om te bely is om jou op die regte, om op die regte spoor terug te klim. Ek het nodig om te weet, ek het verkeerd geloop, ek klim nou terug op die regte spoor, en ek kan nou onmiddellik op die regte spoor beginne loop. Ek hoef nie daar te wacht. Ek is nou onmiddellik vergewe. That's right. Ja. That's right. Soos David onmiddellik vergewe is. Ja. En nie mense om ons een hoofpijn te gee oor ons nonsens en skaamheid. Nou gee ons ander mense hoofpijne, ja, ja, van ons nonsens. Dis al wat ek te sê. Ek wil net gou weer noem, die ding wat leraar noem, baie keer is ons met bakkies of koppies of goeders, as ding breek, as hy gechip is of wat ook al, dan gooi ons hom weg. Maar wat hulle doen, wat ek het gou bietjie meer verduidelik is, as wanneer hy gebreek is, hy sal miskien nog so bietjie meer breek, en dan sal hulle goed vat soos liquid gold of silver, en dan sal hulle hom aan mekaar vast heg. Ja. En wanneer my kijk, jy sien, wat is hierdie prachtige, jy sien nie sê, dis een kopie wat gebreek was nie. Ja. Wat is hierdie prachtige goud en silver lijne in, en dit is so mooi. Yes. En dit is wat die Heere doen wanneer hy ons vergewe. Hy herskep ons, dat ons mooi en kostbaar is, as gevolg van sy vergifnis en sy genade. Nie as gevolg van ons sondes nie, ons was stikkend in ons sondes, maar sy vergifnis herstel ons, dat ons hierdie prachtstuk is, soos die koppie, wat nou so mooi kunststuk is. So, is my baie mooi gewees dan. So het jy nou gesê, David, every cracked pot has got a gold lining. Sweet. Ja, wel, in die Japanese kultuur, ja. Ja, nee, dit is baie waar. Dankie leraar, kom ons beweeg dan nou sondag, vrijdag toe, en vrijdag het een aanhaling hierso uit Prophets and Kings, en ek wil het graag vir ons lees, daar is stukke wat hulle uitgeneem het, en daar is doekie, maar dis waar het algeheel basis die boodskap oorbring, dis nogal een stukkie, maar ek wil het baie graag vir ons lees. Dit is uit Patriarch en Profete, bladsy 725 en 726. Het lees soos volgens sê, en Davidse bekering was diepgaande en oprecht. Hy probeer geensins sy misdade goed praat nie, van een begeerte om die dreigende oordele vry te spring, is daar geen teken in sy gebed nie. Hy sien die onreinheid in sy hart en veracht die sonde in sy binneste. Toch is vergifnis nie al waarvoor David bid nie, maar ook vir een rein hart. Hy dink aan Godse beloftes aan die boetvaardige sondaar en aanvaard dit as die bewys dat hy wel Godse vergifnis en aanvaarding het. Die offers van God is een gebroke gees, is nou wat David skryf hierso, gebroke en versla hart sal u o God nie veracht nie, Psalm 51 vers 18 en vers 19. Hoewel David tot 'n val gekom het, hef die Heere hom weer op. David verootmoedig hom voor die Heere en bely sy sondes. Saulus doen net mooi die teenoorgestelde. Hy verwerp die teregwysing en
onboetvaardigheid neem oor en hy verhard sy hart. Hierdie greep uit Dawidse levensverhaal is zeker een van die krachtigste voorbeelden in die Bijbel van die strijden en versoekings waarmee die mens te kampen het en ook van oprechte berouw en bekering. Dier die eeuwe jin het er duisende van Godse kinders wat ook in die lokval van sonde beland het, onthou van Dawidse oprechte berouw en belijdenis en het hulle sodoende ook die moed by mekaar geskraap om tot inkeer te kom en weer in die voorgeskrewe wee van die Here te wandel. Enige een wat hom of haar voor die Here verootmoedig, wil sonde bely en tot inkeer kom, soos Dawid van ouds, het die sekerheid dat hy dat daar hoop vir hulle is. Die Here sal nooit een enkele persoon wat oprecht boetvaardig is, verwerp nie. Dis Patriarg en Profete bladsy 725 en 726. Baie, baie prachtige concept. Daar is vergifnis. Daar is geen sonde wat die Here nie sal vergewe. As jy oprecht om toe kom, met een gebroken hart, Here, ek is jammer wat ek aan u gedoen het. Kom, ons gaan naar die besprekingspunte toe. Excuse, en ek wil net weer noem hierso, luisteraars, kijkers, ons hoor graag van julle op al die besprekingspunte, of wat se gedagtes ek ook al het rondom elke dag se les. Los vir ons asseblief die kommentaar hieronder op ons YouTube-blad, se beskrywing. Jy kan het ook op ons Facebook-blad of op ons webtuiste kan u die kommentaar daar so los, daar is gedeelte vir u ook om kommentaar te lever daar. En asseblief, druk die duimpje op knoppie, deel hierdie met die vrienden, en die van julle vir wie dit moontlik is, as u geseen word deur hierdie bediening, vooral as dit moontlik is, dat u ons asseblief sal ondersteun, sodat ons hierdie diens verder kan vat. Kom, ons kyk na die besprekingspunte. Hier is 5 vrae, wat ons gaan na kyk. Ons gaan nie allemaal antwoord, nie, miskien net so wat kort weg, want ons tyd het al geloop. Die eerste ene sê, hoe kan een mens jou inherende sondigheid en behoefte aan vergifnis besef, en terselfde tyd as seun en dogter van die hemelkoning die vergifnis wat hy ons skenk vier, hoe leef een mens beide uit? So die besef dat ek is een sondige mens, maar toch dat die Here my vergewe maak het ek kan die Here kan prys en kan jubel en vreugde kan lewe. Dit is nie een makkelike ding altyd nie, want ek kry dit nie altyd reg nie. So daar so dink ek het een mens baie gebed nodig, en dan moet een mens, soos wat leraar gesê het, tyd spandeer by die kruis, dit wat die Here van my gedoen het, want dit transformeer ons harte, nee. Iets wat die Here wil sê, of kan ek aangaan daar? Nie vir een nie. Ok, tweede vraag, hoekom is alle sonde op die keper beskou, sonde teen God? Wat beteken dit om teen die Here te sonde? Interessante vraag. Want ons weer die Bijbel sê vir ons, sonde is wetteloosheid. Dis om die wet van God te breek, nee? En ons kry die wet in die woord van God, baie kort opgevat in die 10 gebooie, dan kom Jesus en hy brei bietjie meer uit, wat het beteken om dood te slaan. Moet nie vir jou broer sê, hy is die idioot nie, moet nie sy karakter breek nie. Vraag 3, wat kan een mens aan iemand sê wat nie een gelovige is nie, en wat sukkel om te verstaan hoekom onskuldige mense soos Uria en David en Batseba se buitenegtelike babietjie moes doodgaan? Hoe verduidelik jy aan andere dat God te midde van hierdie dinge liefdevol en regverdig is? Hoe help die groot stryd invalshoek een mens hiermee? Dit is een belangrike vraag, en ek streep het eikere nogal met dit. Uria was onskuldig geweest. Ons weet nie hoe onskuldig Batseba was nie, ons kan nie weet nie, maar hierdie babiekie is definitief onskuldig, en hy moet die gevolge dra van hierdie sonde. Hoe verduidelik jy mense aan andere, maar God is een God van liefde. Kom, let's imagine dat hierdie kind het groot geword. Kyk wat sy nonsens het Absalom en was sy ander kind sy naam Amon aangejaag. Ok, imagine die kind spot hierdie kind by die school vir wat ek al die kind sy naam sal gewees het. Ja, maar David het jou pa doodgemaak, man, en dis wat hier gebeur, en jy is die product van dit. So die Here was genadig. Kyk wat het Absalom hulle aangejaag. Die Here, dit wil voorkom, die Here was genadig, al het hy David gevas vir hy klomp daar, dat hierdie gaan beter wees as om die kind te laat leef, en ons sal die Here hoor wat hy daar sê. Ek wonder, kan ek 'n ander prent gooi?
Ok, in ons land, is die eerste week van die nonsens in die land, nee. In ons land, hier so in Suid-Afrika, die week, het het mal geword. Maandag het hulle malls begin brand, malls geloot, die malls is leeg, hulle het vir Makro, Peter Maritzburg, afgebrand, hulle het vir Pick n Pay, Howick, leeg gemaakt, hulle het vir Bears, leeg gemaakt, hulle het ijskaste uitgedra, whatever, lawigheid, ok, en nou kan baie negatief oor al die goed woord, en sê, wat doen God, hoekom laat hy al die dinge toe, en die wat, daar was baie mooie dinge wat hier uitgekom het al, en ek dink het was op die nes, ek is nie seker waar hier die inligting uitgekom het nie, is een goeie bron, my oom wat die nes kyk het vir my gesê, dat East London, was London, se taxi drivers, het hulle mal beskerm, want hulle wil seker uit hee, dat hulle mense gaan, hulle gaan customers hee, om te kan rondry. Ok, so, wat ek sien, wat hier uitgekom het, is in Matteus 13, die goeie saad, en die onkruid. Die goeie saad, het beginne uitkom, daar is what's a divide? Een scheiding, duidelijke scheiding. Die goeie saad, het beginne uitkom, en die onkruid het ook uitgekom, dat die mens kan sien, wie is die goeie saad, en wie is die onkruid. En dit is fantastisch, daar is hoeveel van die gemeente, die community wat nou opstaan, en wat neighborhood watch en al die goed doen, en sê, hierdie, gaan nie met ons gemeente gebeur nie. So die onkruid, en die Bybel sê en daar stuk van die onkruid in die goeie saad, laat hulle saamgroei tot die einde toe. Ons weet nie, ons gaan baie mooi vir alles verstaan wat ons nie nou verstaan nie. Moment, baie dankie leraar, baie waar. Nummer 4, hoekom wy die Bybel 2 volledige hoofstukke aan David en Batsheba se skandes? Hoekom dit opneem so dat ander mense dit kan lees? Wel, ek dink, dit is voor die hand ligging, dit bring ons hoop. Die Bybel steek nie die mense se sondes en foute weg nie, so dat ons kan weet en besef, maar selfs een sondaar soos ek, ek kan vergewe word. Yep. Daar kan vir my, dink het sonder die hoop, sê die verhale, as hy nie daar was, waar sal ons hoop gehad het, as ons nie gesien het, dat God selfs sulke dade kan vergewe nie. Nee? So, ja, dit is om ons hoop te bring, soos wat Jesus ook, of die, ek dink Jesus het ook gesê, is vir julle opgeteken vir as getuienis. Nee? Ok, vraag 5 sê, oordink jy feit dat sonde een mens van God se keus, soos Psalm 51 vers 13 en 14 het beskryf, dink aan jou eie wedervaringe en hoe sulke skeidings gebeur, hoe het dit gevoel, hoe bring een mens dit by iemand thuis, so dat hulle die ongemak en omvang van die situasie kan verstaan, hoekom is die belofte van God se genade die enigste keer? Want ons kan nie ons self recht kry nie, dis nie in ons vermoe nie, ons kan probeer, so hard as het ons wil, uit ons eie uit, kan ons nie die rechte ding doen, ons is tot in ons binnenste in, ons eerste reaksie is die sondige reaksie, en dit is net die Here wat die herskepping kan doen, dat ons eerste reaksie soos Jesus reaksies kan wees, sonder Christus kan ek werkelijk niks doen, amen. Iets wat leraar wil sê ter afsluiting. Baie dankie vir elkeen wat saam met ons kom keier hier so by die rivier, en ek en leraar gaan nou so bietjie verder hier so ontspan, maar baie dankie vir elkeen van julle wat ingeloer het, en mag die Here ons elkeen sien tot ons volgende week weer by mekaar kom. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit gaan af met gebed. Hemelse Vader, dankie dat ons weer eens kon sien, dat rus kan ons vind in U. Al het ons geval, al het ons gesondig, is die arms oop vir ons, om te kom, Here, met gebroken harte, omdat ons teen U gesondig het, U teleurgestel het, en ons kan weet, Vader, dat U ons sal vergewe, want U het aan U seun gegee, om het vir ons moontlik te maak, hoeveel te meer, nie sal ons ook nou vir ons doen nie. Vir Here, baie dankie, vir hierdie weekse les, wat ons weer oplig, en ons kan laat opkyk, en U kan loof en prys, en weet, Here, dat U ons skoon was, wit soos sneeu. Heer, wees met ons die rest van die week en bring ons volgende week weer by mekaar in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week,
Godse rijke seën.